of ons kan die vraag vra, waarom is hierdie wette ingestel? As ons net kyk gou na die nasionale kredietwet, waarom was dit ingestel? As ons kyk na die nasionale kredietwet, is daar baie regte van die verbruiker ontneem. Een van baie, as ek 'n reg mag noem, en vir jou noem dit, dat hulle transaksies gedruk, ooreenkomste gedoen met jou ouers en destijds, waar hulle nie kon verstaan wat hulle oor waar die transaksie was byvoorbeeld nie. En had jou ma en pa geteken daar, en hy was in 'n hopelose skuld gedompel, wat die rentekoerse verskriklik hoog was. Trevor, daar was met 'n onlangse geval in die koerante, nee, oor haar die tuinwerker, wat een product gekoop het by Lewis Store. Die product was omtrent soos 6000, maar nadat hulle nou alles bereken het, het dit opgehoop en die totale bedrag was 18.000. Oh. So jy is nou 'n tuinwerker en hulle laat jou toe om daar die product te koop en jy is nou verantwoordelik vir 18.000. Onregverdig. Gelukkig het die werkgewer dit opgeneem namens die tuinwerker en daar die contract was eindelijk gekanceleer. Want hy kon nie die contract, hy kon nie haar die goed bekostig nie. So daar die nationale kredietwerk, hy werk nie. Hy werk. Trewe hierdie tweede ene, die wet het een doel om krediettransaksies meer vaartbelyn te maak. Ja. Maats, as matrikulante, as ons kyk na die woord vaartbelyn, kyk, destijds, as ek kyk na motorboot, hoe rij jy oor die woordje vaartbelyn kom daar van hand af, hoe seil jy seepglad, kom ons sê, dis eindelijk betekens van die woord, seepglad, onthou destijds die dokumente en transaksies wat gedoen was, was nie seepglad nie, na wat Lester verwys het nou hierso, na een van die tuinier, wat 18.000 rand se skuld opgedisse daar teen hom, onkundig, en hierdie mense moet opgetree word, deesdaagse wette, die nasionale kredietwet, maak het so moontlik, dat daar een verhouding is, tussen die verbruiker, en die kredietverskaffer, en hierdie kredietverskaffer, moet in ooreenkomst optree, volgens die nasionale kredietwet, van hulle lê reëls, stipuleer reëls, en regulasies neer, wat vir die verbruiker van pas is, en ook vir die kredietverskaffer, en niemand kan dit oortree nie. En as soos die tuinier, wat het nie kon bekostig nie, is daar sekere kanale, wat jy moet volg, om op te tree, teen hierdie soort maatskappye, wat nie die nasionale kredietwet, se vereistes voldoen nie.